Oudtshoorn was van vroegdag al 'n miernes van bedrywigheid en feesgangers het die dorpie binne gestroom. Hulle kom van heinde en ver en vir sommige besoekers het die KKNK al 'n jaarlikse instelling geword. Ek het aan die ander kant by die vorige plek waar gestaan het by die skool, het ek vir 11 jaar op dieselfde staanplek gestaan met dieselfde bure amper vir die hele tydperk en jy ken mekaar later. Maar vir die meeste mense is dit 'n geleentheid om hulle gunsteling plaaslike vermaaklikheidsterre en sangers in aksie te sien. Vir ander is dit sommer net 'n lekker plek om pret te hê. Dis die mense, die gees, Afrikaans, ons taal. Jy weet die volksreise en die koue beer. What's happened in at kykNET? Wat KKNK stays at KKNK want ons gaan mal hierso. Dis 'n nuwe ervaring en experience vir ons en ons is so hier om ons tydjie te geniet saam met die wonderlike mense van Suid-Afrika. Die feesorganiseerders sê die hoë prys van brandstof het hulle bekommerd gehad, maar hulle is optimisties vanjaar se fees gaan weer 'n rekordgetal besoekers lok. Die aanduiding is dat die feesgangers beslis nog steeds Oudtshoorn toe kom. Ons weet dis duur om te reis, daarom het ons baie gewerk om die koste van kaartjies laag te hou. Die KKNK is vanjaar bekroon met die Fiesta as die gewildste fees in Suid-Afrika, want kyk, hier kan jy eet en drink en topvermaak is om elke hoek en draai. En die beste van alles is dat die fees vanjaar tot 6 April voortduur. Pussy Young, eNuus, Oudtshoorn.